Om met jou eerlik te wees, ek dink die eerste herinnering wat ek het van waar ek iemand sien optree het, was my ma het sulke VHS tapes gehad en Michael Jackson was nogal 'n groot een in ons huis. Daar was so die voorblad of die foto van die VHS was 'n standbeeld van Michael Jackson. So dit was die een VHS was live en die ander een was al sy music videos met Thriller, en so ek dink my liefde vir performing het van daar af gekom om te sien hoe hierdie ou perform, maar ek dink waar dit musiek regtig met my begin praat het, was in, ek dink, graad 6, graad 7, toe ek my eerste kasetspeler gekry het of CD speler, jy weet mos, daai groot ding Ja, ja. wat jy gekry het, voor is die kaset, bo is die CD. CD. En ek het 'n Creedence Clearwater Revival kaset gekry. Nice. En van toe af, toe ek bietjie stout raak in die hoërskool, toe begin musiek meer met my praat. Soos jou Eminem, Limp Bizkit, daai van ek volg nie reëls nie, ek doen nie dit nie. En Rebelse musiek. Presies, basically ja. Ja. Jou nu metal en rap, as ek dit so kan stel.